Goeiemereg. Hoop dit gaan goed met almal. Voordat ons vanoggend begin, net een of twee stukkies meelewing. Ons dink aan Suster Anna Marie van der Walt en haar familie met haar moeder se siekte. Sy is baie ernstig siek met longontsteking en die dokters het ook aanbeveel dat sy tuis versorg word. Ons dink aan julle almal. Ons weet dit is 'n baie moeilike tyd ook nou met hierdie onsekerheid rondom die koronavirus. Baie sterkte. Ons dink aan julle. Dan het ons gehoor broeder Johan ter Blanche se so, oom is in die week oorlede. Ehm um, dat hulle ook nie daar nou by die begrafnis kan wees nie. Ehm um, baie sterkte. Mag die Here julle ook vertroos en verseker van sy nabyheid in hierdie tyd. En dan Janes en Alet, u plesiese seentjie Reinhard is in die pediatriese intensiewe sorgeenheid van Montana Hospitaal. Ons ehm um, verneem dat hulle toetsig gedoen het en dat ons wag vir die uitslaa baie sterkte en ons hoop dat Reiner gou maar baie gou gesond sal wees om dit weer tuis toe kan gaan. Kom ons sing Psalm 107, ons sing vers 1 en vers 10. Hallo, allemaal, ek is Wien. Ek mis die kerk en al die mense. Ons hoop julle is gesond en dat ons gou weer kerk toe kan hou. Lief vir julle. Ons gaan van rigsaam lees van uit Genesis 5 en ons gaan ons eie verse saamlees. IT briers voor stek so 11. Ons lees saam Genesis 5, daar vanaf vers 21 tot 24. Niet toe oopkry toe Henok 65 jaar oud was, het hy die vader van Metusalah geword en Henok het na die geboorte van Metusalah nog 300 jaar met God gewandel en hy het seuns en dogters gehad. Sy so was dan al die dae van enog 365 jaar. En enog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie want God het hom weggeneem. En dan kyk ons daar vir die van u wat na die video kyk hier onder op die skerm nou wat dit gehighlight is, genees Hebreërs 11 vers 5 tot 6 deur die geloof is eenoorg weggeneem om die dood nie te sien nie en hy is nie gevind nie omdat God hom weggeneem het want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag want hy wat tot God gaan met glo dat hy is en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek Henokh is waarskynlik een van die mees interessante figure in die skrif. Hy is waarskynlik daar saam met Melchisedek en 'n paar ander. En Henokh staan uit aan die een kant omdat daar so min van Henokh gesê word en aan die ander kant omdat dit wat van hom gesê word baie interessant is. Ons kan selfs sê dat dit effens vreemd op vreemd op die oorval. Ons lees in Genesis 'n enkele versies wie hy nog se pa was, ehm um, wie se pa hy was en hoe oud hy nog geword het. En dan die trefende en Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie want God het hom weggeneem. Is reg in die middel van 'n geslagsregister. Gewoonlik is 'n geslagsregister ook nie van die mees interessantste leesstof wat ons in die Bybel vind nie. En reg in die middel van hierdie geslagsregister hoor ons dan hierdie woorde wat uitstaan. Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie. In Genesis 5 vind ons die geslagsregister van Adam tot by Noag en ons lees van Adam, Set, Enos, Kenan, Mahalal, hier het Henog, Metusalah, Lamech en dan Noag. En ons hoor telkens wie se wie elkeen se pa was en wie se kind wie sekend eerder was en hoe oud hy geword het. Maar dan is daar ook 'n ander refrein wat reg deur hierdie hoofstuk loop. Toe het hy gesterf. 8 keer in hierdie hoofstuk herhaal hierdie woorde. Toe het hy gesterf. Dit is die dood wat by die sonde en die val van Adam en Eva ingetree het wat nou sou tol begin eis. 'n Geslag kom en 'n geslag gaan is byna soos 'n verlore stryd totdat ons van Henog lees. Henog is die enigste uitsondering in 'n genadeloose refrein. En van Henog lees ons, hy was die een dag nie meer daar nie. En daarop volg, want God het hom na Hom toe weggeneem. En dan word dit in Hebreërs 11 bevestig as ons daar lees, Henog is weggeneem sonder dat hy gesterf het en hy was nêrens te vind nie omdat God hom wegeneem het. Maar hoekom? Hoekom het God Henog na hom toe wegeneem? Henog se pa en seun was gewone mense en hulle het ook uiteindelik net gesterf. Wat het Henog anders gemaak? Dit wat van daarvan getuig word. Hy het naby God geleef. Dit is wat die nuwe vertaling sê. Henog het naby God geleef. Letterlik staan daar in Hebreë, soos ons dit in die ouer vertaling nou-nou gelees het, Henog het met God gewandel. Hy het met God geloop. Dit is die getuienis wat die skrif lewer oor Henog se lewe. Hy het met God geloop. Om te loop is 'n baie algemene handeling. Meeste van ons loop elke dag, dis 'n alledaagse ding. En dit is inderdaad so algemeen dat die Hebreëse woord vir loop of wandel 1548 keer in die skrif in die Ou Testament voorkom. Hierop wandel, hier word wandel met God of dan loop metafories gebruik en dit dui op gemeenskap en intimiteit met God. Dit herinner aan Adams aanvanklike bestaan in die tuin en dit word gebruik om Noag te beskryf en dit bring die hele geskiedenis van Abraham se getrouheid aan God in ons gedagtes. In die woestyn met die uittog word daar na God se teenwoordigheid gewys asof hy in die kamp sy loop. Ja, as ons die goud van hierdie woord en die betekenis daarvan vir ons verhouding met God begin uitmyn, dan sal dit ons etlike weke besig hou. Beteken om intiem met God te wees om naby hom te wees, om by hom te leef. En dit is tot oorlopendsto vol in die skrif as 'n mens net begin soek. En hoe wonderlik. Dit is nie ons nie. Dit is nie ons wat hierdie nabyheid kies of instand hou nie, maar God. Dit is God wat hom bind aan sy kinders. Dit is God wat hom so vas bind aan sy kinders dat ons dit kan glo en bely. Die Here is die deel van my erfenis en my beker, hy onhou my lot. En wanneer daar dan van jonog getuig word dat hy met God gewandel het, dan beteken dit dat hy in sy alledaagse lewe in 'n besondere verhouding met God geleef het. Dat hy in elke liewe aspek van sy lewe, sy opstaan, sy werk, sy eet, sy speel met sy kinders, sy slaap, elke deeltjie van sy dag in gemeenskap met God geleef het en innige intieme verbondsgemeenskap dat alles wat hy gedoen het God geëerbiedig het. En wanneer ons dan lees dat Henog naby God geleef het of dat hy met God gewandel het, dan kan 'n mens baie maklik dink maar goed, Henog het homself eenkant gehou. Hy het hom weg van die wêreld hier eenkant by sy daaglikse werk die Here gedien in afsondering, weg van enige verlokking, enige versoekings wat hom moontlik kan gewees het, maar dit is hoegenaamd nie die geval. Nie. Hiernog het om nie van die wêreld deur kom ons sê maar asketisme aantrek nie. In sy godsdiens was hy iemand wat God gedien het, maar wat binne in die wêreld gestaan het met beide sy voete. Hy het verlief geraak, hy het getrou, hy het kinders gehad net soos alle ander mans, maar met een groot verskil. En al hierdie dinge was God saam met hom en by hom. Sy hele lewe is gekarakteriseer deur liefde vir God van jenog geld daar die spreekwoord hy was in die wêreld maar nie van die wêreld nie en dan as ons bietjie later in die bybel daar in die boek jenog gaan kyk dan sien ons dat jenog die mense van sy dag vermaan het oor hulle goddelose lewens of anders gestel jenog het die wêreld gewaarsku dat hulle nie besig is om met god te wandel nie ons moet onthou jenog het binne in 'n baie goddelose tyd geleef dit was die tyd net voor die sonvloed waar die skrif mense as vir dorwe beskryf het mense wat hulle hele lewe lank van die môre tot die aand toe net die slegte bedink in middel in hierdie geslag en omstandighede het God net genoeg eerder nie die goddelose wêreld aan hulle self oorgelaat nie en alleen gaan sit of alleen gaan werk en woon alleen met God gewandel nie want om met God te wandel beteken ook dat hy hulle uitdruklik met sy woorde en indirek met sy dade moet waarskei dis iets waarop ons gister stilgestaan het met lig en sout in die boek Hebreërs vind ons danus die ware samevatting van wat dit beteken om saam met God te wandel ons kyk weer na Hebreërs 11 vers 5 tot 6 ons lees dieselfde woorde van Genesis 5 dat Henog deur God na hom toe weggeneem is maar dan opmerklik Nêrens lees ons dat hy saam met God gewandel het nie. In plaas daarvan dat daar staan hy het met God gewandel, sê die Hebreërskrywer, hy het geleef soos God dit wou. Letterlik in die Grieks, hy het God behaag. Dis 'n pragtige samevatting. Om met God te wandel is niks anders nie as om God te behaag, platter gestel om hom bly te maak, om God intiem te ken om 'n lewe voor hom oop en bloot te leef, dat het hom behaag, dat dit hom bly maak. En omdat Jenog so geleef het, het God Jenog na hom toegeneem. En Jenog se lewe word vir ons beskryf as 'n wandeling met God. Dit was die kern van sy bestaan. In sy alledaagse lewe, met sy alledaagse dingetjies, het hy 'n in intieme gemeenskap met die lewende God geleef. Maar dit is belangrik om te onthou dat dit alleen deur die geloof was wat jy nog so kon leef. Met ander woorde, die rede hoekom jy nog God kon behaag is alleen omdat hy geglo het. En die woord leer ons, hierdie geloof waarmee jy nog leef, is nie iets wat jy nog self ontwikkel het nie. Dis nie iets wat uit jenoog uitself kom nie. Dit kom van God af. Jy nog was nie 'n supergelowige, iemand spesiaals omdat hy sekere inherente eienskappe gehad het. Hiernog het God behaag deur die geloof wat God aan hom gegee het. Hiernog het God behaag deur die geloof wat God self aan hom gegee het. En God verwag van sy kinders om onverbiddelik in hom te glo. Ons verantwoordelikheid is nie om onsself geloof te gee en dit gedoen God uit genade. Maar ons verantwoordelikheid is om in geloof God omhels en werklik te glo om werklik vanuit die geloof te leef. En dit is wat hier nog gedoen het. Hy was gehoorsaam en hy het geglo. En as ons dan net ons eie lewens kyk, dan weet ons God het ook aan ons geloof geskenk. Dis nie 'n kwessie nie. Die vraag is net, is ons so gehoorsaam aan God as wat hy van ons verwag? Is ons so gehoorsaam dat ons met God wandel? soos wat Henog met God gewandel het. Daar is 'n baie belangrike verskil tog tussen ons en Henog. Henog was maar 'n afskaduwing, 'n profesie of eerder 'n profesie van hom wat sou kom. Ons ken die een wat 2000 jaar terug werklik met God gewandel het. Die een vir deur sy hele lewe heen. Vir ons prakties kom wysheid wat dit beteken om met God te wandel, om hom te behaag. Die een wat dit vir ons moontlik gemaak het om ten spyte van die sonde wat ons daagliks doen, God te kan behaag. Die feit dat hy nog nie gesterf het nie, maar na God geneem is, het vooruitgewys na Christus wat die dood op Golgotha sou oorwin en na God sou opvaar om vir ons 'n plek in die Vaderhuis gereed te maak om met God te wandel beteken om elke oomblik van elke dag en alles wat jy doen in jou werk, jou vriendskappe, jou verhoudings, jy eet, jy slaap, jy opstaan om in alles in 'n lewende verhouding met God te leef. Mag hy die almagtige, ewige ware God met al ons lof en aanbidding waardig is. Ons deur sy gees hierdie genade skenk om werklik met hom te wandel. Kom ons bidse. Ons Vader wat in die hemel is. Ons dankie dat ons in Naam mag bely en in kinders genoem mag word. Ons is dankie dat ons ook dit mag sing soos ons aan die begin van hierdie oordeeling gesing het. Dat u goed is en goed is sonder einde. Help ons met blydskap dit mag weet en glo dat u deur u woord ons vernuwe, ons rig, ons leer hier het ons harte en ons lewens sal deurwerk. Dat ons nie net maar sal praat van 'n nuwe lewe in Christus nie, maar dat ons hele lewe daarvan sal getuig. Dat ons hele lewe wandeling met Iesool wees. Hy ja, ons regtig lof en prys dat ons mag weet dat ons in hierdie lewe in lewe en in sterf aan U behoort. Ons ganse bestaan in die hande is dat u ons lewe rig dat u oor ons lewens beskik en dat dit wat in ons lewens gebeur ook ten goeie is ja vader gee vir ons krag sodat die pad wat vir ons voor lê vir ons nie te lank raak nie beheer dat almal wat beproef word ons broers en susters wat besondere dinge nou mee deurgaan Here dat dit met hulle sal goed gaan dat hulle geliefdes versterk sal word dat hulle vertroos sal word deur hulle geliefdes wat heen gegaan het. Ja, hierdie almal wat worstel met vra, almal wat worstel met die gedagte dat alles rondom ons vergaan of ons in die steek gelaat is. Dat ons seker is dat ons depressief is. Dat ons nie meer lus het om voort te gaan nie. Here, gee vir ons krag na hierdie kruis. Wees nou by ons. Ja Vader, wees met ons in besonder met die bediening hier plaaslik. Laat ons ook daarna sal worstel daarmee. Dit sal uitseen. En wanneer ons by mekaar kan kom in vlees en bloed. Wees met al ons liefendierbares, ons gemeente hier plaaslik. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus. Amen.